self, is om die gemeenskapskerk ingesit wat baie sterk te vele, as daar iets is wat ons kan help, wat jy gerus. Kom ons word ook rustig met die volgende woorde wat sê, kom rus by my. Ek is die brood van die lewe wat jou diepste ondersteun. Kom rus by my, ek is die lig vir die wêreld wat die donkerte uit die harte en gedagtes verdryf. Kom rus by my, ek is 'n deur na 'n diep, oorvloedige innerlike lewe. Kom rus by my, ek is die goeie herder wat jou ken, wat jou omhels en my lewe vir jou af. Kom rus by my, ek is die opstanding in die lewe wat jou nou nie wil laat maak en jou wil laat opstaan uit jou bloedloosheid. Kom rus by my, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Wat jou na die Vader se hart neem, sodat jy hom kan is. Kom rus by my, ek is die wingerdstokk waarin jy ewig geplant is, om vrugte van liefde te dra. Geliefdes, genade en vrede vir julle, van God ons Vader, van Christus Jesus ons Heer, die kragtige van die Gees. Kom ons sing dan ook saam lied 464, daarvan vers 1 en 4. Is daar ons nie? Oor, sing ons ons onderzoek. Goed, ek sal ook vir ons in. O Heer, my God, as ek in hierdie wonder, in al die werk, elke dag gaan sou, die son en maan, die alle sterre wolke, hoe ieder elk, een dag so
Here, kom deur die Gees en kom hou hulle ook vas. Kom vertroos hulle deur die groot vertroos. Here, en help dat ons ook in die woord vandag daarin ook vertroosting sal vind. Ons bid dit in Jesus se naam. So toe ek nou so 'n bietjie daar by die familie gekuier het, het ek besluit ek wil graag uit myne agterlaat. Maar later, toe ek so 'n bietjie dink ook aan alles wat hulle my vertel het, het ek my skriflesing gaan verander. Maar die ding is, as ons na Romeine 8 kyk, dan vertel het ons iets van God se liefde. So ek wil in elk geval daarmee begin. Die deel wat sê, wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Wat kan ons sê? En hy sê, dit, God is vir ons. God is aan ons kant. God is aan onloukies kant. God is vir ons, wie kan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar oorgelewer om ons almal te red. Sal hy ons dan nie al hierdie ander dinge saam met hom uit genade sê? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek bevry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer is dit. Hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterkant van God. Hy bly vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaar? Daar staan immers geskryf, dis oor dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons soos slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is die oortuig, geen of lewe, of engele of magte of dienswoordige of toekomstige dinge of kragte, of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons. Niks in hierdie wêreld kan ons van die liefde van God skei. Daar's niks wat ek kan doen wat gemaak dat God meer lief is. Niks wat ek kan doen wat gemaak dat hy minder lief is. Hy het ons volkome lief. Maar in tye soos hierdie wonder ons baie keer oor die sin van die ons leef en dan sterf ons. Maak alles saak. Wat is die betekenis van ons? Hoekom leef ons? Hoekom is ons hier? Baie keer dink ek, maak ons as mense die lewe maar bietjie moeilik en ingewikkeld. En ek dink ons geniet altyd die lewe soos ons veronderstel is om te doen. Ek hoor eendag die storie van die ou tannetjie wat op 'n stadium voor haar finansiële adviseur gaan sit met sy al ou papiertjie daar uit haar sakkie uit. Sy sit die polisie daar voor die finansiële adviseur nie en sy sê ek kan hierdie ding nou nie meer betaal. Dit gaan swaar finansiëel, kry bitter swaar. En die adviseur het gou 'n bietjie dinge gekyk en het gesê maar hierdie ding is al die jare mooi in stand gehou. En hy sê vir jou tannetjie maar wat sê tannie se man hiervan? Tannie het gesê my man is al 3 jaar terug oorlede. Nee, die adviseur het vir haar gesê maar tannie hierdie polis moes al uitbetaal het die dag toe hy gesterf het. Daar's miljoene rande wat vir tannie nog. En ek dink dis baie keer hoe dit in hierdie lewe gaan. Ons is vrygekoop. Ons kan die lewe geniet. Ons kan lief hê. Maar baie keer, ons is kinders van God. Maar baie keer leef ons, kry ons swaar. So as mens hier die eeuw gaan kyk, dan sien mens, baie filosofe het gevra, wat is die sin van ons? Wat is die sin van hierdie lewe? As een ou, wat 2000 jaar terug,
of hierdie ouens die antwoord kon gee. Maar deur die tye het mense nog steeds gaan soek na dinge wat mense gelukkig maak. Wat is dit wat hierdie lewe nie moet werk? 1921 toe begin hulle studie. Hulle noem dit die Stadium van Adult Development. En hulle gaan kyk wat maak mense gelukkig. Hulle vat twee groepe jongmans, so 70 jongmans wat hulle gevat het. Groep daai het 'n ander deel van Boston en 'n ander daar van Harvard Universiteit, klomp ryk jongman. En van amper 80 jaar, tyd hulle hier by die 90, van hulle kinders gaan nou aan met hierdie studie. Het hulle gaan kyk, wat maak mense gelukkig? Hulle het als van hierdie mense gekyk, hulle het hulle mediese rekords gekyk. Hulle het hulle vraelyste gegee, later het hulle vrouens deel geword van die studie. En vir 80, 90 jaar het hulle van hierdie ouens dopgehou en gekyk. John F. Kennedy was op 'n ander ook deel van die studie voor hy dood is. En die direkteur van, al so 4 direkteure deur die jare gewees. Die laaste een het 'n TED-praatjie gehad en hy vertel vir die mense na alles wat ons kon kyk. Na al hierdie sale data wat ons bymekaar gemaak het ons agtergekom daar's een ding wat mense gelukkig maak. Een ding wat hierdie lewe moeite werd. En dis die kwaliteit van ons verhoudings. En dit wat ek gehoor het, ons hoef nie duisende vriende, ons kan 3, maar as dit mooi verhoudings is, dan is hierdie lewe nie. Verhoudings is al wat saak. Verhoudings is al wat oor. Liefde is al wat in hierdie wêreld agtergelaat word. Soos mens vir Paulus se vra, wat maak saak in hierdie lewe? Dan gaan hy vir die volgende sê. Hy sê, nou wys ek vir julle wat nog die allerbeste is. Nou praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde. Het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbool gewees. Al het ek die gawe van profesie, al ken ek al die geheimenis, al besit ek al die kennis, al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie. Dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit, al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroep, maar ek het geen liefde nie. Dan baat dit my niks. Die liefde is geduldig. Die liefde is vriend. Dis nie afgunstig, dis nie groot praat, dis nie verwaand. Dit handel nie om welvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie liggeraak. Hou nie boek van die kwaad. Dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. So, gaan nou vir ons nog eentjie verder lees. Maar ek werk ook baie met paartjies, ek doen my kliniese verhoudingsterapie. En ek verduidelik baie keer vir hulle dat ons leefwêreld bestaan eintlik uit 'n klomp woonbuurte. Daar in ons lewe het ons 'n klomp woonbuurte. Ons het dalk 'n werkwoonbuurt, 'n kerk, 'n skool of 'n vriendewoonbuurt. Godswoonbuurt, familiewoonbuurt, dalk in stokperdjies, die dinge wat vir ons belangrik is. Party van die woonbuurte wys ons graag vir mense, daai dinge wat ons trots maak. Dink jy hoe Lukie se geval was in teen sy familie. Val sy klink ook. Hy was baie lief. As ons praat oor liefde, het ek gehoor, hy was baie lief. Soms het hierdie woonbuurt, party sluit ons toe agter slot en grendel. Dis al die plekke wat ons nie van ander wys nie. Want daardie dag was al hierdie woonbuurte dan eintlik tot op die grond afgebrand. Sal niks oorbly nie. As alles weg is, en dis net die as wat al lê, dan staan daar hier en daar altyd nog steeds dinge van goud. Altyd dinge wat nie vergaan nie, altyd dinge wat vir ewig sal bly. Dis die liefde wat ons gaan. Paulus gaan aan, hy sê,
Paulus vra wat sal nooit vergaan nie, dan sê hy in vers 8, die liefde vergaan nooit. Die gawe van profesie sal verdwyn, die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou, en die van kennis sal toeneem. Vers 12, nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ons net gedeeltelik, maar eendag sal ons ten volle ken, soos God my ten volle ken. En nou geloof, hoop en liefde bly hierdie drie. En die grootste hiervan is die liefde. Ons kyk dalk nog in 'n dowwe spieël, sien 'n raaiselagtige beeld. Daar waar ek nou leef, daar ken ek alles. Daar weet hy wat belangrik is. As dit die liefde is wat bly. As verhoudings, as dit nie roem en geld en mag en al hierdie dinge is wat gelukkig maak nie, as dit net liefde is. As die Bybel vir ons sê, maar God is liefde. Nie God bewys so nou en dan liefde nie. God is in sy wese liefde. Dan is ons wat lief gehad het. Dies wat saam met God sal wees. Wat is waar liefde is. En met al sy kennis wat hy dalk vandag het. En as hy dalk vandag hier was en 'n boodskap omgee, dan sal dit dalk wees. Hy is goed vir my. Hy hom vir my. Sorg vir my. Soos hy ook vir julle besigheid saamgedoen. Verhoudings maak hierdie lewe die moeite werd, maar dis ongelukkig ook die ding wat dan maak dat ons seer, dat dit vir ons swaar is as daar nie hier is. Maar gelukkig kan ons weer die beste lê altyd nog voel. Die beste kom. Die beste is nie agter ons. Die ewigheid is op pad en die liefde vergaan. Onthou toe ons klein was. En ek eendag baie die storieetjie gehoor, is 'n ou bekende storie, maar dit het my daai tyd nogal getref. Want ek dink vir 'n kind is dit nogal moeilik om te dink van aan hoe lank is die ewigheid. En om die storie het 'n ouetjie vir 'n ou oom gevra, maar hoe lank is die ewigheid? En hy het gesê, stel jouself voor 'n klein voeltjie met so 'n klein bek. En elke 1000 jaar kom hy verby gevlieg en hier's hierdie massiewe yster, stainless steel ysterberg, so groot soos Mount Everest. En elke 1000 jaar kom sluit hy sy bekkie skerp teen hierdie berg. Nou die dag as hierdie berg dan teen die grond plat gesluit is, deur daai voeltjie wat hy elke 1000 jaar verbykom, dan is die eerste sekonde van die ewigheid. So ons kan weet, die liefde wat daar was, dit bly, en dit sal vir ewig bly. As Jesus met Martha praat, en sê hy vir Martha, na Lazarus se dood, sê hy vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al sterwe hy ook. En elkeen wat in my glo en sterwe sal, en elkeen wat in my glo en lewe sal in alle ewigheid nooit sterwe. Gloei. So as mens vra, wat is liefde? Dan gaan almal van ons ergens 'n definisie hê van wat regtig liefde is. En ek dink die beste opsom, die beste definisie is dalk om te sê, dit is dit wat ek bereid is om vir ander op te offer. Wat sal ek vir ander? Sal ek sterwe vir iemand? Toe ons so gepraat het oor die ook gehoor, ek was die meeste van julle liewer as ons. As Paulus in Filippense vir die Filippense bid, daar in Filippense 1 vers 9, dan sê hy die volgende, en dis ook my gebed vir julle almal vandag, ook bid ek, dat julle liefde al hoe meer sal toeneem, begrip en fyn aanvoel, sodat julle
sodat julle die dinge sal kan onderskei waar dit werk. So hy sê, ek bid dat julle liefde sal meer word, sodat julle sal agterkom wat reg is. Dat julle sal leef, terwyl ons nog hier is, met die wete van wat reg sal. So Loukie was nie altyd die maklikste, maar hy het altyd vir julle die beste gesoek. So in hierdie lewe is konflik onvermydelik. Mens kry twee tipes. As mens iemand wil help, sê maar iemand wat iets verkeerd doen, as konflik, dan sê uit liefde uit wat hierdie konflik kom. As iemand met jou raas omdat jy die pad speel, dan sit omdat hy omgee. Jesus was baie kere ook in konflik met hierdie wêreld. Hy was kwaad oor mense wat siek is, kwaad oor mense wat honger is, kwaad oor gebrek. Daar waar gebrek was, het hy water en wyn van. Waar mense honger was, het hy 5000 kos gegee. Waar liefde tekort gekom het, het hy vir mense kom wys wat werklik liefde is. As werklik liefde dan is, wat is ek bereid om vir ander op te offer? Is al nie 'n groter liefde as Jesus se. Wat die hemel verhul. Hy wat daar was met die begin van die wêreld. Wat alles los en mens kom word, wat ook huil. Wat ook by die graf van 'n vriend huil, wat die seer en die pyn wat ons beleef ken. Wat aan die kruis gaan hang en sterf vir my sonde. Hy wat volmaak is sterf, en as die straf vir die sonde dan die dood is, kom sterf hy my en jou en Loukie se dood, nie sy eie nie, sodat ons kan leef, sodat ons sal met God kan wandel, sodat ons ware liefde kan ervaar. En dan net so ietsie te verduidelik van dit wat belangrik is, en hoe mens waarvoor ek kan kyk, gaan ek afsluit met twee stories. Twee verhaaltjies. Dis verhale van die Arbinger Instituut. Wat dit vertel. Hy vertel van hierdie pa wat ook 'n seun gehad. Maar hierdie pa en seun het nie regtig om dieselfde vuur gesit. Hierdie seun het dinge gedoen wat hierdie pa kwaad. Maar op 'n dag kom hierdie en die pa het ook nie van hierdie seun se vriende gehou. En op 'n dag kom hierdie seun met die pa, hy was 18 jaar oud en hy sê, pa, ek en my vriende wil 'n bietjie gaan kuier, kan jy kar doen? Kan ek om Vrydag aand leer? En sy pa het gesê, jy kan nie kar leen, of sy pa wou nie eintlik van die kar leen nie, hy was ongemaklik hiermee, maar hy wil ook nou nie onredelik wees nie. Hy sê vir sy seun, jy kan kar leen, maar jy is 9 uur terug. Nou vir 18-jarige seun wat op 'n Vrydag aand wil gaan kuier, is 9 uur vroeg. Maar hy sê is reg pa en hy sal doen. Toe begin die konflik in hierdie pa te broei. Hy stap daar op en af in die huis en hy dink aan alles wat hierdie kind van hom verkeerd doen. En hy werk hom so op en hy op 'n stadium te sê, tot hier toe en verder, nooit weer leen ek vir hierdie kind die kar nie. En hy het net by homself besluit, toe hy bande wat in die oprit skree. En hy kyk op so 'n horlosie en dis 59 en die oor 8. Sy seun het dit gemaak. En as ek dan so vra, maar was hierdie pa gelukkig dat sy seun dit gemaak het? As hy volgens die liefde gewerk het, dan sou hy gewees het. Maar op daai stadium was hy iets wat hy nie nodig gehad. Hy wou reg wees. En hierdie seun kom ingestap en hy sê, ek het dit gemaak, pa. Nou is daar nog 'n paar maniere wat hierdie pa die seun kon terugkry. Hy sê, maar kom die band is so geskree het wie. Het hierdie kar dan vol petrol gemaak. Die chick is gejaag nie. Maar hy sê vir hom vierder, hy sê vir hom op man nie. En iets wat 'n mooi en 'n wou en 'n goeie oomblik in hierdie pa en seun se verhouding kon gewees. Hierdie pa kom vir hom gesê, mooi my kind, ek is so trots op hom. Maar mens het nie mooi en opbouende oomblik as jy reg is. So hierdie seun stap op onderste bokaal. En 'n oomblik waar liefde kon geseëvier het, is verloor.
omdat hierdie pa nie besef het wat regtig saak maak. Wat hy wou wie hê was om reg te wees. Nou sê die gevaarlikste ding wat jy baie keer kan doen is om te veel reg te doen. Tweede storie gaan ook oor karre. Julle wat ons nou iets weet van karre. Nou, ook van 'n pa en 'n seun, hulle het daar in die Rocky Mountains gebly. Was hier in die 1950s. Sy pa was 'n veldwagter en hierdie reservaat waar hulle gebly het. Hulle het so half in die berge gebly met so lekker afdraande wat tot by die pad geloop het. En aan die ander kant was daar 'n kloof met 'n riviertjie waaronder geloop, so 100 meter af. En hierdie pa was ook 'n streng man. Maar hy was 'n regverdige man. En hierdie seun kom ook eendag by die pa, eers dit vertel, hulle het een van die ou Amerikaanse trokkies gery, hy is met die ronde ligte, hier in die 1950s. En hulle het vir jare hierdie trokkie gery. En op 'n stadium, toe hierdie gesinnetjie genoeg geld gespaar, splinte nuwe kar. Hulle was gaan koop by 'n 1952 Plymouth. Hulle was opgewonde oor die kar. En hierdie seun kom ook eendag by die pa en hy sê, pa, ek het 'n tyd Vrydag aan, kan ek hierdie nuwe kar? Pa sê, ja, jy was verantwoordelik by die trokkie, jy kan maar die nuwe kar. En die tyd vir hierdie seun se tyd het aangebreek en nuwe kar daai die garage het getrek en hom omgedraai en sien as die petrol in en hy het daar in die huis in en kry sy pa, hy sit die koerant lees. En hy vra vir sy pa, paar of paar holle, sy pa al 'n paar uit toe hy buite kom te die kap. En hy wonder maar, hy het die handbriek opgetrek, het hom in wat gesit en hy hardloop daar af. En hy kom by die teen en kyk, daar onder in die rivier lê die kap. Dis net 'n bommetjie. Daar's niks op. En hierdie seun het maar so opgestompel terug huis toe. Kom daar in die kamer waar sy pa sit en hy sê vir sy pa, kar is in die rivier. Sy pa die koerant so bietjie laat sak en ingeblaai. En hy het vir sy seun gekyk en het gesê, dan sien jy maar die trokkie. En die seun is al uit en hy het die trokkie geklim en hy net so 'n paar kilo's gery, en hy sê eers aan sy pad stop, want hy dink hy, op hierdie slegste dag van my lewe, op hierdie dag wat alles vir my voel of het in mekaar sit, het my pa dinge beter gemaak. My pa gee meer om vir my as vir kan. En as ons dink aan wat God kon doen, wat sy self, hy het ons meer lief as wat ons ooit kan doen. Soveel so dat hy homself vir my en vir jou voel. Mag ons met vreugde, met mooi dinge, die mooi herinneringe, daai dinge van goud, mag ons altyd daaraan dink. En mag ons wat agterbly, ook vir mekaar. Kom ons dit sê. Here ons liefdevolle hemelse Vader. Here help dat ons hierdie lewe met vreugde en met liefde sal gaan. Dankie dat ons nog weet die beste lewe is nog op pad. Here help dat ons ook vir mekaar goed sal wees. Soos Loukie ook vir die mense was geweet. Ons bid dit in Jesus naam. Kom ons sing dan ook die laaste Psalm 510. Waar sing ons vers 1, 2, 3.
net sê, dankie vir al die familie, vriende, dankie vir julle liefde en vir julle bystand, ook in hierdie moeilike tyd. Sê vir die kinders, baie dankie vir alles wat julle vader. Dankie dat julle daar is vir haar en sy weet, sy kan nie goed gaan sonder jou. Sy sê, ek is ontsettend lief vir jou. Ek wil vir die Here dankie sê ook vir die 48 jaar wat sy en Brandtjie saam baie jare. Sy wil dankie sê vir die wonderlike man en wonderlike pa wat hy ook vir sy kinders was. Hy was regtig maar alles vir sy gesin. Een wat hard geneem. Een wat, as hy nie dood was of in die hospitaal was nie, het jy gaan weg. Nou kan hy ook. Baie dankie vir elkeen, dankie ook vir Leading Light Funerals, vir alles wat julle ook gedoen het. Dan gaan ek vra vir die draers om die vorentoe te kom. Ons gaan dan ook hulle laaste eerbetoon hier buite hê. Laaste wat ons sê is my pa. Kom ons doen dan net 'n laaste gebed saam. Here, ons is stof en as en ons weet dat ons terugkeer daarheen. Maar dankie dat ons ook weet ons is siel en gees. En dat ons vir ewig in 'n verheerlikte liggaam sal wees. Dankie dat ons weet dat ons in ewigheid nooit sal sterf. Amen.